vanmôre daaruit gelees en die woord van die Here deel, want ons is besig om 'n studie te doen oor God se woord en 1 Petrus is ons fondasie hoofstuk en teks waaruit ons werk. En ons het verlede week gekyk na vers 13 en ons gaan vanmôre aangaan met vers 14, so ver as wat die Here ons lei. Vanmôre wil ek graag die boodskap titel gee en dan gaan ek sê geloof onder druk. Sê gou saam met my, geloof onder druk. Ons het verlede week gesê dat God se oë is op ons en hy sien ons en dat sy oor tot ons gerig is. Met ander woorde, maak nie saak waar jy is nie, die Here sien ons, hy hoor die regverdige se gebed en dan het ons afgesluit en gesê dat God's got your back. Dat maak nie saak wat gebeur nie, God is saam met jou, he's got your back, en dan ook dat sy aangesig is teen die kwaaddoener. So dis belangrik dat ek en jy ook weet dat ons in die wil van die Here sal lewe. Amen. Maar met dit in gedagte wil ek ook vandag sê, as ons eerlik is, met die wete dat God vir ons kyk en hy hoor ons, en die titel van verlede week, ons is onder God se radar, beteken dit nie dat die bose missiele, kom ons sê die aanslag, nie afgevuur gaan word nie. Dit beteken nie dat wanneer jy 'n kind van God is, dat die aanslag nie daar gaan wees nie. Ek wens baie maal dat ek vir mense kan sê, nou dat jy 'n kind van God is al jou probleme verby. Nou dat jy die Here dien, gaan jy nooit weer probleme hê nie. Jy gaan nooit weer siek word nie. Jou vrou gaan nooit weer kwaad word vir jou nie. Jy gaan die soetste kinders in die val driehoek hê en daar sal nooit weer probleme wees nie. Ek wens ek kon dit vir jou sê. Maar die realiteit is, as jy die Here dien, gaan daar nog steeds aanslag kom. Daar gaan uitdagings wees. Die voordeel wat ek en jy het, is net, dat waar jy voorheen alleen was, is God nou by jou. En hy sê, my stok en my staf sal jou lei, ek sal jou beskerm, ek sal jou bewaar, en ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Met ander woorde, wanneer daardie missiele, daardie probleme, daai aanslag afgevuur word, gaan dit jou nie aanraak nie. So no weapon formed against you shall prosper. Ons het verlede week dit aangeraak. Dit sal nie suksesvol wees nie. Alright. Vanmôre wil ek met u gesels so bietjie verder. Veral wanneer daardie dinge afgevuur word en die aanslag is daar en dit raak warm om jou en my. Wetende dat ons is kinders van God. Met dit in gedagte wil ek u so bietjie herinner aan die hermeneutiese betekenis en die grondslag van 1 Petrus toe ons begin het. U sal onthou dat Petrus onder die krag en leiding van die Heilige Gees kom en skryf hierdie brief aan gelowige kinders van God, Jode wat tot bekering gekom het, wat gevlug het vir hulle lewe, hoofsaaklik verspreid onder die aarde, want hulle was vervolg, hulle was mishandel, van hulle was al doodgemaak, so hulle vlug vir hulle lewe, en dan bevind hulle self op 'n plek, en daarom kom Petrus, en hy skryf onder leiding van die Heilige Gees, hierdie brief vir hulle, en hy moedig hulle aan om die geloof te behou, maar hy moedig hulle ook aan om by die waarheid te hou, om in die waarheid te wandel. En hy sê vir hulle, al gaan julle deur hierdie uitdagings, al word julle vervolg, wil ek hê julle moet hou by die waarheid. So hy praat met 'n volk wat weet hoe dit is om mishandel te word. Hy praat met gelowiges wat weet hoe dit voel om vervolg te word. Hy praat met mense wat weet hoe dit voel om sleg behandel te word. Hy weet hoe dit voel, hy praat met mense wat weet hoe dit voel om, wanneer jy goed doen, sleg behandel te word vir dit wat jy doen. Met ander woorde, hou in gedagte dat wanneer ek en jy hierdie gedeelte lees, was daar mense voor jou en my wat deurgaan
wat ek en jy deurgaan, en miskien erger dinge deurgaan, as wat ek en jy deurgaan. En dan kom die woord van die Here, dan sê hy ook vir hulle, te midde van dit alles, wil ek hê julle moet staande bly, in die krag van die Here, en in die sterkte van die Here. Te midde van daai aanslag, te midde van dit wat julle deurgaan, bly staande in die Here. Maak nie saak wat die wêreld oor jou pad bring, hoe hulle jou vervolg nie, bly sterk in die Here. Lees saam met my vers 14. Vers 14 in 1 Petrus 3 sê, maar as julle ook moet ly, ter wille van die geregtigheid, salig is julle. Kom ons lees weer daai stukkie voor ons aangaan. Hy sê, maar as julle ook moet ly ter wille van die geregtigheid. Let op daai woord, hy sê nie vir ongeregtigheid nie. Hy sê, as julle ly vir die geregtigheid, as julle ook moet ly vir dit wat reg is, vir dit wat eerbaar is, vir dit wat vir my naam staan, vir God se naam, vir die geregtigheid, sê, salig is julle. Hy sê, en vrees hulle glad nie, en wees nie ontsteld nie. Nou, ek wil vir 'n oomblik so bietjie met u gesels oor die vreesparadoks. En ek wil dit noem met 'n doel, die vreesparadoks. Die woord van die Here sê salig. Nou salig beteken geseënd, blessed, gelukkig, voorspoedig. Nou sê hy daar, geseënd is julle, salig is julle, as julle moet ly ter wille van geregtigheid. Ek is eerlik, ek weet nie of ek saamstem met die stelling nie. En ek weet ook nie of dit vir my sin maak nie. Wie van julle stem saam met my? Maar nou nie so heilig wees nie. Dit maak nie vir my sin, menslik, om te sê, geseënd is jy as jy ly nie. Geseënd is jy as jy swaar kry nie. Geseënd is jy as jy vervolg word nie. Ons verstaan wat die woord sê, ter wille van die Here. Maar menslik voel jy mos nou, hoe's ek geseënd as dit swaar gaan? Hoe's dit geseënd as ek nie geld het nie? Hoe's ek geseënd as ek siek is? Hoe's ek geseënd as my baas teen my praat en as die ekonomie swaar gaan en as ek nie die kinders se skoolfonds kan betaal nie en die kinders se tekkies is deurgeloop en al, hoe's ek geseënd? Is daar iemand in die huis? So menslik gesproke, vra ek myself die vraag, kan ek geseënd wees as ek ly? Geestelik kan ek sê, natuurlik, ter wille van God, vir sy geregtigheid, maar die menslikheid sê, hoe kan ek geseënd wees as ek ly? Okay? Hoe kan ek geseënd wees? Hier kom die openbaring. Jou seën en jou blessing lê nie in jou omstandighede nie. Lê nie in wat ek deurgaan nie. Lê nie in my vervolging nie. Lê nie in my lyding nie. My seën, my blessing is geanker in my assosiasie met Jesus. Dis omdat ek deel is van Jesus. Te midde van my omstandighede het ek Jesus. Te midde van die lyding het ek Jesus. Te midde van die armoede het ek Jesus. En omdat ek Jesus het, behoort Jesus vir my genoeg te wees. Te midde van my siekte omstandighede het ek Jesus en hy behoort vir my genoeg te wees. My vraag is Jesus vir my en vir jou genoeg? Is Jesus vir ons die moeite werd? Is Jesus my vrede? Of het my omstandighede, my lyding vir my te groot geword? Want die woord sê daar, maar as julle ook moet ly ter wille van die geregtigheid. As julle ook moet ly ter wille van Jesus. Jesus sê in sy woord, hy sê, julle sal vervolg word. Julle gaan julle doodmaak ter wille van my. Hy sê, maar salig is julle. Geseënd as julle vervolg word ter wille van my naam.
Inteendeel vir die wat vervolging deurgaan ter wille van die Here, het julle geweet daar's 'n kroon van verheerliking vir hulle? Het julle geweet dat daar 7 krone wat uitgedeel word wanneer ons voor die Here gaan staan? Openbaring leer ons baie duidelik daarvan. Een van daai krone is krone vir sielewenners. Een van hulle is, as jy 'n sielewenner is, kry jy 'n kroon vir sielewenners. Maar 'n ander kroon is 'n kroon vir martelare. Vir hulle wat gemartel is, of wat gesterf het, of wat vervolging deurgegaan het, ter wille van sy naam. Dis klaar 2. Nou baie mense sê, ek soek nie 'n kroon nie, ek wil net hemel toe gaan. Maar jy mis die doel. Dit gaan nie oor die kroon wat jy op jou kop dra, nou is jy prefek in die hemel nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan om daai kroon te kan afhaal en om voor Jesus se voete te kan neerlê en sê ek aanbid U as my God, as my Here, want U het my die krag gegee om te kan oorwin en ek is hier en ek kom aanbid U as my God. Dis deel van daai aanbidding voor die heilige, soewereine God. Dis hoekom ek daai kroon soek, om hom te erken as my Here. Nie oor wie ek was op die aarde nie, maar wie U is. Maak dit sin? Dis wie ons God is. It's about Him. Dis om hom te aanbid. Ek wil nie met leë hande voor die troon gaan staan nie. Wat gaan ek in my hande hou as ek voor die troon moet gaan buig? As ek my knie moet gaan buig voor die koning van die konings, gaan ek met leë hande? Wat gaan ek voor hom neerlê as ek nie 'n kroon het nie? As ek nie boeties en sissies het wat ek na die Here toe gelei het nie? Gaan ek met leë hande? Daar's so 'n lied wat ons sing. Wat gaan ek voor die troon lê? Hy sê, maar ter wille van, as julle ly, ag dit as 'n seën. Ag dit as 'n blessing. Hy sê, salig is julle. Met ander woorde, dis 'n ander mindset. sien julle die paradoks? Nou praat ek hier van die vreesparadoks. Want nou die volgende deel van die vers sê, en vrees hulle glad nie. Van wie praat hy? Hulle wat die lyding oor jou bring. Hulle wat jou vervolg. Onthou Petrus, ek het nou gesê, praat met die wat deur vervolging gaan, die wat slegte dinge aangedoen word, omdat hulle staan vir dit wat reg is, omdat hulle Jesus volg. So daar's vervolgers, wat mense vervolg. Nou praat hy met die wat vervolg word, met die wedergebore kinders van die Here, en hy sê vir hulle, wanneer julle vervolg word, wanneer julle deur dit gaan, geseënd is julle, en die tweede punt sê hy sê, en vrees hulle glad nie. Sê gou saam met my, vrees hulle glad nie. En dan sê hy daar, wees nie ontsteld nie. Alright? Die tweede punt wat ek met u vanmôre wil gesels is, vrees is die wêreld se afstandbeheer oor die mens se siel. Vrees is die wêreld se afstandbeheer oor die wêreld se siel. Pieter, jy installeer kameras en werk met remotes en goeters. Ons het nou die dag hierso by die kerk die alarmsisteem so bietjie ge-upgrade. Weet julle hoe amazing is dit? Jy kan hier wegry, dan kan ek op my telefoon sien wat gaan aan hier by die kerk. Of die kameras werk of nie, wie loop hier op die grond rond. Dis afstandbeheer. Ek kan die alarm aan en af sit van my foon af. Wat lekker is, ek staan by die hek, daar's 'n liggie hier op die muur. Dan sit ek die alarm aan en af en gaan die liggie aan. Konk, konk. Dan hoor ek tjoep, tjoep, gaan die alarm aan of af. Ek hoef nie meer 'n kode by die muur aan te sit. 1, 2, 3 en nou moet ek binne 30 sekondes uithol in die kar klim en wegjaag. Wonk, voor die alarm afgaan nie. Daar's afstandbeheer. Ek beheer die alarm van 'n afstand af. Hoor julle wat ek bedoel? Nou vrees
is die afstandbeheer wat die vyand gebruik om die mens se siel, sy denke, sy emosie, sy gevoel te beheer. Vrees. Die wêreld gebruik vrees as 'n instrument van mag om ons te manipuleer. Wireless manipulation and control. Almal weet wat's wireless. Dis nie daai radiootjie waarmee ons geloop het toe ons jonk was in die straat nie. Kan jy daai wireless radiootjies onthou? Toe dog ons is baie cool. Die jong manne sal onthou die skateboard met die wireless. As jy sneakers gehad het en 'n wireless en 'n skateboard, dan was jy cool geweest. Die wêreld gebruik vrees as daai instrument van mag om ons te beheer en te manipuleer. Vrees. Die wêreld beloof ons veiligheid en sekuriteit, maar hulle gebruik vrees as 'n afstandbeheer om ons te manipuleer. 'n Goeie voorbeeld is hulle sê vir ons, sit hierdie alarmsisteem in jou huis. Dan gaan jy glad nie worry nie. Dit hou al die vyande van jou af weg. Nou is ek so gelukkig. Nou ping die alarm elke 20 minute in die middel van die nag. Dan bel, ek gaan nie 'n naam sê nie, elke tweede ou my wat daar werk, meneer die alarm het afgegaan, meneer die alarm het afgegaan, 3 uur in die oggend. Dink jy dit gee my vrede? Hulle verkoop vrede aan my, maar ek worry meer. Elke keer as hulle my bel en die alarm is af. Nou het ek vrede want hulle verkoop aan my 'n kamera. Ek het vrede. As die alarm af van, wie's daar? Dan fliek ek deur al 16 kameras. Wie's daar? Hoor julle wat ek sê? Hulle verkoop aan ons vrede, maar met worries ingesluit. Ek gebruik nou maar 'n voorbeeld. Deesdae moet jy maar die goeie sê, want daar is soveel kwaaddoeners wat loop en kwaad doen. Jy moet maar die goed in jou plek hê om jou mense in jou plek te beskerm. Net verlede week het ons 'n inbraak gehad. Net 'n paar goedjies gevat. Hartseer, R70,000 se skade van die kerk af weg. Klein goedjies, maar dis weg. So ons moet goed in plek hê om te beskerm teen die kwaaddoeners. Ek sê nie moet dit nie, maar die punt wat ek wil maak is, ons word gemanipuleer om goed te hê, wat maar vrees ook inbring. Die wêreld wil hê ons moet bang wees vir die ekonomie. Die petrolprys het nog nie opgegaan nie. Amen. Nee, ek bedoel nie weer nie. Maar wie van julle het gehoor hy gaan weer op met R9? Het hy opgegaan met R9? Maar wie worry al oor dit? Hoor julle my punt? Ons worry al klaar oor die R9 wat moet opgaan. Wat is dit? Vrees. Dis manipulasie met vrees. Is ons bang vir siekte? Die winter kom en hulle praat al klaar van 'n volgende COVID wat op pad is. Het julle gehoor? Daar's nog 'n COVID wat op pad is. Nou maak pastoor julle bang. Nee, daar's genesing deur die bloed van Jesus. Ek is bedek onder die bloed van die lam. Maar die wêreld is so ingestel, die wêreld buite, om ons te probeer manipuleer met vrees. Jy's bang vir allerhande goed op sosiale media. Wat gaan mense sê? Wat gaan hulle dink? Jy's bang vir jou vrou. En wat sê die woord van die Here vir ons? Hy sê, 1 Petrus 3 vers 4, en vrees hulle glad nie, en wees nie ontstel. Ek praat nou van die Bybel, nie meer van die vrou nie, okay? Hy sê, en vrees hulle glad nie, en wees nie ontsteld nie. Het u geweet dat hierdie stelling, wat ons nou in 1 Petrus 3 gelees het, is eintlik 'n herhaling van wat in Jesaja gespreek was?
Blaai gou saam met my in die Bybel na Jesaja hoofstuk 8 toe. Nou terwyl jy blaai, net so vir interessante, die van u wat so 'n bietjie geskiedenis van hou. Jesaja lees ons van 'n oorlog wat besig was om te broei. Petrus, onder krag van die Heilige Gees, kom en hy herhaal van dit wat gebeur het in die tyd van Jesaja. In die tyd van Jesaja, of kom ons lees eers Jesaja 8 vers 11, dan gaan ek vir u verduidelik, want dan gaan dit meer sin maak. Hy sê, want so het die Here met my gespreek, toe sy hand my oorweldig het, en hy my vermaan het, om nie te wandel op die weg van hierdie volk nie, met die woorde. So die Here praat met hom, en hy sê, ek wil nie hê jy moet doen wat hierdie volke doen nie. Moenie wandel op hulle weg nie. Vers 12, julle mag nie alles in sameswering noem, wat hierdie volk 'n sameswering noem nie. En highlight die volgende deel, en julle mag nie bevrees wees vir wat hulle vrees, of verskrik wees nie. Sien julle daai gedeelte? Dis 'n herhaling van wat in 1 Petrus 3 vers 14 gesê word. Julle moenie vrees vir wat hulle vrees nie. En moenie ontsteld wees nie, moenie verskrik wees nie. Nou wat gebeur het in Jesaja se tyd dit was 'n tyd van groot politieke druk wat in Judea in die Midde-Ooste plaasgevind het. En wat gebeur het daar was twee vyande, naamlik Aram, wat geken was as Sirië, en Israel, die noordelike ryk, wat geken was as Efraim. En die twee was vyande teen mekaar. Maar hulle het saamgesweer om teen Juda oorlog te maak, want Juda wou nie saam met hulle werk nie, want hulle wou oorlog maak teen Assirië. Maar Juda wou nie teen Assirië oorlog voer nie. So nou kom twee vyande, Aram en Israel, met ander woorde Sirië en Efraim, en hulle sê ons gaan Juda verwoes, vernietig, want hulle wil nie saam met ons oorlog maak nie. En toe daai berig by Juda uitkom, sê die woord van die Here, het Juda en sy bevolking so vreesbevange geword. As jy gaan lees daar, hy sê dat hulle harte gebewe het soos bome in 'n woud, wat deur die wind, stormwind gewaai word. Hulle was so vreesbevange dat hulle harte soos bome in die wind gebewe het. Wie van julle was al so bang? Jy is so bang jy bewe. Ek het al gehoor as party van julle hier voor moet getuig. Jou stem bewe so as jy praat. Dis amper so. Hulle was so bang, want hulle het geweet dat wanneer Aram en Israel teen hulle opstaan, staan hulle eintlik nie 'n kans nie. En hier sit Juda vasgevang in daai vrees, in daai angs, want as Aram en Israel nou kom, dan is hulle dood. So vasgevang in hierdie vrees, in hierdie angs, in wat gaan met ons gebeur? Kom die Here en hy praat met Jesaja en hy sê vir Jesaja, sê vir my volk, sê vir my kinders hierdie woorde, sê vir hulle, julle mag nie bevrees wees vir wat hulle vrees nie. En dan sê hy ook sommer vir hulle, of verskrik wees nie. Sien u dit? Nou 'n hele paar jaar daarna bevind die volk hulle weer in 'n soortgelyke situasie. En Petrus kom onder krag van die Here en hy herhaal Jesaja se woord vir die kinders van God in die Nuwe Testament. En hy herinner hulle, my vertaling, dat soos wat God Juda verlos het en gesê het, moenie vrees nie, kom die Here en hy sê dieselfde. Blaai saam met my weer terug na die woord van die Here toe in 1 Petrus 3. Wat sê hy vir hulle? Moenie vrees nie. En vrees hulle glad nie. En wees nie ontsteld nie. En wees nie ontsteld nie.
God sê vir sy volk en vir sy kinders. En mag ek vandag dit vir jou en my ook sê. Want die Here praat met u en met my ook. Moenie vrees vir wat die wêreld vrees nie. Moenie paniekerig word vir dit wat mense om jou paniekerig voor word nie. Moenie bang word vir dit wat mense om jou voor vrees nie. Weier om voor hulle dreigemente te buig. Weier om te vrees vir dit wat ander voor vrees. Hoekom? Want die woord van die Here sê in 2 Timoteus 1 vers 7, want God het my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Ons dink wanneer ons praat van vrees, dis net iets wat my bang maak. Het jy geweet jy kry verskillende soorte vrese en angs? Alright, wat sê vers 7 daar, 2 Timoteus 1:7, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. En almal sê, maar kom ons lees vers 6. Wat sê vers 6? Hy sê, om hierdie rede herinner ek jou daaraan, om die genadegawe van God aan te wakker, wat in jou is, deur die oplegging van my hande. Met ander woorde, daar's 'n genadegawe wat in jou en my behoort te wees. Wat's daai genadegawe? Dis die werking van die Heilige Gees en die gawes van die Heilige Gees wat in jou is as kind van God. Die doping van die Heilige Gees, die volheid van die Heilige Gees. En wanneer die Heilige Gees in jou is, kan jy sê, ek sal nie vreesagtig wees nie. Hoor mooi wat ek vanmôre sê. As die Gees van God nie in jou is nie, kan jy nie sê, ek sal nie vreesagtig wees nie. Want is die Heilige Gees in jou, die krag van God, wat jou in staat stel om nie vreesagtig te wees nie. Dis die krag van God wat jou in staat stel om te kan sê, ek sal nie vrees nie. Dis daai genadegawe in jou van God af, wat jou in staat stel om te sê, hy gee my die krag, die liefde en selfbeheersing. Nie my eie krag nie. Dis nie Eben se muscles of my vermoë, of wat sê, ek het die selfbeheersing, ek het die krag nie. Nee, dis die Gees van die Here in my. Daarom is dit nie deur krag of deur geweld nie, maar deur die Gees van die Here. Daarom het ek die Heilige Gees nodig. Hoor u my hart vanmôre? Dis die Gees van die Here wat vrees uitdryf. So as jy vrees, wat sê ek vanmôre? Dan is daar 'n tekort van Gees. Heilige Gees. Hoe minder vrees, hoe meer Heilige Gees. Hoe meer vrees, hoe minder Heilige Gees. Hoe kry ek meer Heilige Gees? Spandeer meer tyd in sy teenwoordigheid. Hoe minder tyd in sy teenwoordigheid, hoe minder Heilige Gees. Hoe meer tyd in sy teenwoordigheid, hoe meer van sy Gees. Hoe minder ek tyd met my vrou spandeer, hoe meer probleme gaan daar wees. Hoe meer tyd ek saam met haar spandeer, hoe meer gaan ons nader aan mekaar groei. Vers 8. Skaam jou dan nie oor die getuienis van ons se Here of oor my nie, sy gevangene nie. Maar ly saam verdrukking vir die evangelie. Stem dit nie saam met wat ons gelees het in 1 Petrus nie? Daai lyding wat ons deurgaan. Hy sê na die krag van God wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping.
Dis snaaks hoe dat ons altyd net vers 7 uithaal. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek het die krag. Ek sal nie vrees nie. Maar daai vers gaan tog saam met verdrukking, vervolging, met 'n heilige roeping waarmee hy ons roep. Maar ons kies net dele waarvan ons hou. Wat sê hy nog daar? Hy sê, maar volgens sy voorneme en genade, wat ons van ewigheid af in Christus geskenk is. Maar wat nou geopenbaar is, deur die verskyning van ons verlosser, Jesus Christus, wat die dood tot niet gemaak het, en die lewe en die onverderflikheid aan die lig gebring het, deur die evangelie, waarvoor ek aangestel is, as prediker en apostel en leraar aan die heidene. Met ander woorde, ek kan oorwin, deur die gawe van die Heilige Gees wat in my is, en Jesus Christus se kragwerking, deur die kruis wat my in staat stel. Daarom sal ek sê, God het my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Nie in my krag nie. Nie omdat ek Bybelskool gedoen het nie. Nie omdat ek geestelik volwasse is nie. Nie omdat ek op die kerkraad is, of omdat ek in die band speel, of omdat ek op die Suster Federasie dien nie. Nee, omdat die Gees van die Here in my is, en omdat Jesus die werk klaar gedoen het, in sy naam, in sy krag, in sy autoriteit sal ek staan, voor die Satan, voor die vrese van die wêreld. Maak nie saak wat voor my staan nie, sal ek sê, ek sal nie vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. Dan kan ek sê soos Petrus, kan ek lei ter wille van die geregtigheid. En sal ek nie vrees vir wat hulle vrees nie, vir die ekonomie, vir die werk, vir die finansiële verknorsing wat kom nie. Hoekom? Want U is met my. Dan sal ek nie ongesteld word nie. Hoekom? Want U is met my. So wanneer ander om my kwaad raak omdat die petrolprys opgaan, dan eer ek die Here en ek is dankbaar dit gaan op, want dit beteken ek gaan of 'n verhoging kry, of die Here gaan my petroltank seën. En hy gaan my kos, my steakrek. Hy gaan iets doen. But God, if God is for me, nothing can be against me. 'n ander positief is ek gaan gewig verloor en dit is verniet. Either way, it's going to be a blessing, because everything works together for good for those who are called according to His name and to His purpose. Alles werk ten goeie mee vir die wat God lief het. Glo ek dit of glo ek dit nie? Amen. So jy sien my boetie en my sissa, vandag wil ek hê jy moet weet, die wêreld gaan nie ophou met sy afstandbeheer speletjies om jou te probeer beheer met vrees nie. Vrees is 'n werklikheid. Maar ek wil ook vir jou in die naam van Jesus Christus, die Seun van God, sê, ek en jy moet ophou om dit toe te laat om ons te beheer. Haal die batteries uit van daai afstandbeheer. Nou die dag toe wil ek die alarm afsit, Clarissa het ons die batterye pap. Toe werk die afstandbeheer nie meer nie. Beteken hy het nie meer krag nie. So daai hele magtige sisteempie, wat alles vir my kan doen, beteken niks sonder 'n batterytjie nie. Toe moes ek teruggaan na die old way toe. Keypad. Ping, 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 ping. Hash. You catch my drift? Back to basics. Ons moet baie keer die wêreld se batterye so 'n bietjie uithaal. Hulle het te veel krag in ons lewe. Te veel beheer. En daai goed veroorsaak vrees en manipulasie en beheer in ons lewe. Vrees is die geloof van die hel. Hoop is die geloof in die Heilige Gees. Kan ek dit weer sê? Vrees is die hoop vir die hel. Geloof en hoop is die werking van die Heilige Gees. Die wêreld sê, kyk wat kom op ons af. Die Heilige Gees sê, kyk wie is in jou.
As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Jy kan nie tergelykertyd op die frekwensie van nuusberigte en die frekwensie van die hemel lewe nie. Jy moet kies. Gaan jy vandag die nuusberigte se frekwensies op ingestel wees? Of gaan jy op die hemelse frekwensies ingestel wees? Jy kan nie op al twee lewe nie. Wie het inspraak in ons lewe? Die politiek en die ekonomie? Nou ek sê nie jy moet met klap op jou oë deur die lewe gaan nie. Ek sê kies wie het inspraak in jou lewe en wie gaan jou bang maak en wie gaan vir jou lewe en vrede gee. Gaan jy toelaat dat die ekonomie en die politiek jou lewe beheer? Of gaan jy Jesus Christus se woorde kies wat sê, no weapon formed against you shall prosper? Gaan jy soos 'n boom in die wind rondgebewe en rondgewaai word met vrees? Of gaan jy jou lewe bou op die rots en die woord van God wat sê, ek sal staande bly te midde van politieke invloed, te midde van haatspraak, te midde van wat ook al. Ek staan vir wat reg is en wat Jesus sê ek moet staan voor. Want die Here van die leerskare is my rots en my anker. Nie 'n mens of 'n politieke party nie. Vir wie staan jy? Vrees is 'n demoniese gees. Maar die Heilige Gees is ons oorwinning. Vrees is nie net 'n gevoel nie. Hoor wat ek vanmôre sê, dis 'n demoniese gees wat bestraf moet word en uitgedryf en verjaag moet word. Nou sê ek nie almal wat vrees het demone in hulle nie. Jy kry possession en oppression. Alles begin by oppression. Maar as jy nie met oppression deel nie, gaan dit oor in possession. Ek glo 'n wedergebore, geesvervulde, bloedgewaste, Bybelgelowende kind van God kan nie 'n demoon in hom hê nie. Maar ek glo ook 'n Christen wat maar net 'n belydende Christen is, kan demone in hulle hê. Daar's 'n verskil tussen 'n blood-washed, born-again, Bible-believing, spirit-full child of God en iemand wat op 'n vorm skryf, Christen. 2 Timoteus 1:7 is nie net 'n mooi versie nie. Dit is jou krag. Dit is jou survival kit behind enemy lines. Jy's in 'n oorlog, ek en jy's in 'n oorlog, en dis ons survival kit teen die vyand. Amen. Die woord van die Here sê, jy het nie 'n gees van vreesagtigheid gekry nie. Sê saam met my, ek het nie 'n gees van vreesagtigheid nie. I don't have a spirit of fear. Wat is spirit? Kom ons maak dit maklik. Ek het nie 'n demoon van vrees in my nie. Om my nie, naby my nie. Maak dit sin as ek dit so stel? Jy het nie 'n gees, 'n demoon van vrees wat jou aanval nie. Jy het Jesus, jy het die Heilige Gees. Amen. Daardie senuweeagtigheid wat jy dra, daardie bewende gees, daai bangheid, jy moet dit bestraf. Jy moet dit wegjaag. Daai bome wat bewe in die wind, nee, jy het 'n standvastigheid. Jy's geanker in Jesus. Hou op bewe. Hou op, ek is so senuwee, ek is so bang. Jy spreek dit oor jouself, man. Wie is jou pa? Wie is jou pa? Hulle sê dit partykeer in die verkeerde manier in die wêreld. Weet jy wie ek, hè? Nee, ek wil jou vra, weet jy wie jy is in Jesus? Weet jy wie is jou pa? Ek sê nie jy moet groot in jouself wees nie, maar besef net so bietjie, wie staan agter jou? Who's got your back?
Weet jy wie is jou pa? Weet jy wie jy is in Jesus? Weet jy wat se army staan agter jou? Sien jy die engele? Sien jy die weermag van God? Sien jy die skepper van die heelal met sy krag saam met jou? As ons dit net kan besef, wie is saam met ons, dan is ons bang vir probleempies wat voor ons staan. Dan skrik ons vir 'n Jezebel wat sê, ek gaan jou kom doodmaak. Jy het nou net 500 Baal-profete verslaan en nog baie ander valse gode. God antwoord nou net met vuur uit die hemel uit. En 'n vrou sê, ek gaan jou doodmaak. Dan is dit nie eers jou eie vrou nie, dis 'n valse vrou. Sy sê dit nie self vir jou nie, sy stuur 'n WhatsApp. Daai het die WhatsApp gehardloop op bene, maar dit was 'n WhatsApp. Dan wil jy sommer doodgaan en jy vervloek jou geboorte, jy hardloop weg, jy wil nie meer lewe nie. Nou wil jy niks meer doen nie, niemand is lief vir jou nie, niemand gee om nie, jy eet nie eers meer nie. Einde of amen. Jy raak stil, jy onttrek van jou familie af, jy onttrek van jou arme vrou af, jy sê al die vrouens is dieselfde. Jy wil nie meer werk nie, jy wil niks meer doen nie. Nee man. Staan op uit jou gemors uit in die naam van die Here, in die krag van sy sterkte. Wie is jou pa? Jou pa is die God van die heelal. Hou op om jouself te bejammer. Ek wil 'n bietjie met die manne praat. My boeta, dis tyd om ruggraat te kry in die naam van die Here van die leerskare. Dis tyd dat ons ophou om onsself te bejammer, man. Ons is so emosioneel, ons is meer emosioneel as ons vrouens. Jy huil vir alles. Dis goed om te huil, maar huil vir die regte rede. Kom nou. Vir elke dingetjie wat daar is, raak jy ontsteld. Is dit omdat daar te veel vrees is? Jy's bang, alles gebeur in die lewe. Bang vir 'n swart kat. Bang vir die, bang vir daai, bang vir die siekte, bang vir die ekonomie, bang vir daai. Stop jou vrees, man. Get over yourself, come close to Jesus. Dat hy daai vrees kan wegneem. Dis hoekom ons gesinne so in 'n situasie vasgevang is, dat hulle nie kan loskom nie, want ons manne is vasgevang met vrees. Hoe moet jou vrou lewe as jy vasgevang is in vrees? Daar gebeur iets in jou huis, dan stuur jy jou vrou om te gaan kyk. Roep maar as daar iets is. Daar is baie jong manne vandag wat sukkel om volwasse te word en te staan met karakter, want daar's 'n gebrek aan vaderskap. Daar's 'n gebrek aan priesterskap. The world needs fathers. The world does not need sperm donors. The world needs fathers. Godly priests that stands for the truth. Men that does not fear everything. Manne wat kan erken, dit gaan swaar. Manne wat kan ken, dit gaan moeilik. Maar manne wat sê, ek sal nie vrees nie, want God is vir my. Manne wat nie hulle omstandighede misbruik as 'n rede om net te sit en niks te doen, dat die vrou moet alles doen nie. Al kos dit dat ek moet karre was, of moet 'n tuin maak en my groente vat en te verkoop, maar iets te doen. Ek gaan nie net sit in my omstandighede misbruik nie. Ek gaan iets doen, want God het my geroep as priester en hoof.
Maar partykeer aanvaar ons nou maar net die status quo. Kom aan my boetas. Kom aan manne. Dames, dis tyd om jou emosies so 'n bietjie in lyn te bring met God se woord. Al die pilletjies wat ons drink en Altansariese voorbehoedmiddels en al haar druppeltjies en al haar gemengde currytjies en kom nou, dis hoekom jou ingewande so brand en so swaar kry. Dis al die mengelmoes goeters wat jy so saam drink, wat jou goed so deur mekaar maak. Dis tyd dat ons die Here roep en vra dat hy ons die krag gee om gesond te word. Ek sê nie, ons moet nie sekere goeters gebruik nie. Maar ons drink elke tweede vrou se moeties. Elke ou maatjie se raad. Dis tyd dat ons by die Here uitkom. Dat ons die vloek van Eva breek. Ons loop met vrese en ongesteldhede en goed wat ons oor onsself bring. Amen. Die Here sê, moenie hulle vrese vrees nie en moenie ongesteld word nie. Die wêreld vrees hierdie goeters, moenie jy daarvoor vrees nie. Ek deel met jou wat ek in my hart voel vanmôre, wat die Gees van die Here my lei om met jou te deel vanmôre. En hy wat 'n oor het, moet hoor wat die Gees van die Here sê. En moenie ongesteld word nie. Hoor vanmôre. Amen. Moenie wegskram nie. Kom ons skrik nie, kom ons krimp nie vir vrees nie. Moenie dat die wêreld ons manipuleer nie, moenie dat ons skrik vir hulle vrese nie. Wanneer die vuur warm word om ons, dan moet jy weet, jy's nie alleen nie, God is saam met jou. Soos wat daardie song sê, he's the fourth one in the fire. Weet dat hy saam met jou in die vuur is. Soos met Sadrag, Mesach en Abednego, is God saam met jou in die vuuroond. Hy sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Staan op in die krag van die Here. Weier om daai vrees te aanvaar. God sê, ek is vir jou, en as ek vir jou is, wie kan teen jou wees? So vanmôre is jy hier met 'n doel. Moenie laat vrees jou lewe beheer nie, nommer 1, en moenie ongesteld raak nie, ontsteld word nie. Onthou dit vanmôre, dis 'n keuse. Kyle, dis 'n keuse om ontstel te word. Minnie, dis 'n keuse wat ek toelaat, of 'n keuse wat ek maak. Adrian, dis 'n keuse wat ek maak. Gaan ek ongesteld word of ontsteld word of nie? Gaan ek toelaat dat dit my beïnvloed of nie? Gaan ek my koel verloor of nie? Dis 'n keuse wat ek maak. Amen. Romeine 8:38 en 39. As hy nog nie gemerk is nie, dan moet jy hom nou al merk. Paulus kom en hy skryf hierdie woorde, hy sê vers 38, want ek is versekerd. Dit beteken ek weet dat ek weet dat ek weet dat ek weet. Wie van julle is ook versekerd vanmôre? Hoe kan ek dit sê? Wie van julle is versekerd jy sit op hierdie stoel? Wie van julle dink nie julle sit nie? Wie van julle wonder julle sit nie? Kyk, die van julle se boude is al dood gesit, jy wonder of dit nog daar is, maar jy sit. Okay, so ek is versekerd dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige, met ander woorde nou dinge, of toekomstige dinge, dit wat nog moet kom. Die petrolprys, wat ook al nog moet kom, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, ons kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus, ons Here is nie. En as Jesus ons lief het, kan niks jou uit sy hande uithaal nie. Nou hy sê, as julle wat sleg is,
weet om goed te doen vir julle kinders. As hy vir 'n visie vra, gaan jy vir hom 'n slang gee. As hy vir 'n broodjie vra, gaan jy vir hom 'n klip gee. Hy sê, as julle is wat sleg is, weet om goed te doen, hoeveel te meer julle hemelse Vader, 'n liefdevolle Vader, wil hy vir julle gee. Hoeveel te meer wil die Here nie vir ons gee nie. En dan sê hy, niks kan jou skei van sy liefde nie. En die perfekte liefde verdryf alle vrees. God se liefde. Amen. Glo u dit vandag? So, ek wil vanmôre sê, jou bankbalans gaan dalk nie nou verander as jy hier uitstap nie. Hoor u my? Maar God is met jou. En moenie dat die vrees vir die bank, of wat ook al, jou blessing blok nie. Want God is in staat om vir jou te sorg en te voorsien. Irrelevant van jou bankbalans. Want hy is Jehovah Jireh, jou voorsienaar. Amen. Ek kan getuig hoe dat hy jou kan skuldvry maak sonder om geld te gee. Ons kop dink net altyd aan een manier. God kan 'n ander wy werk. Ons dink, Here, ek het geld nodig vir petrol. Die Here kan die petrol in jou engine vermeerder. Ons dink, Here, ek het geld nodig om my yskas net reg te maak. Die Here kan daai yskas regmaak. Ek kan getuig hoe die Here 'n kar wat se engine stikkend was, net bonatuurlik regmaak. Die volgende oggend as jy hom draai, dan start hy. God knows. So ek worry nie te veel oor hoe, wat, ek sê net dankie. So when you call on the name of Jesus, he says, I am with you. So maak saak wat se vrese daar mag wees nie. Call on the name of Jesus. Right now, we are in the midst of a supernatural war. Just like Pharaoh and his army were closing in. The sea was in front of them. The army was behind them. Fear said, there is no way out, this is the end. But Moses said, do not be afraid. The Lord will fight for you. You only need to be still. You don't have to fight this battle. You don't have to say yourself. Today, the Lord will fight for you. So be still. Go on your knees, lift your eyes and pray. The war belongs to the Lord. I hear the drums of the enemy marching. I feel the ground shaking under my feet. But you don't call me into panic, you call me into belief. I hear heaven